kolonel. Fred, helaas onderzoekbeamte. Was ek dan nie eers op? Sy moet eers begin. Het bos nodig vir hierdie job, Nessa. 'N kriminoloog het aan die post gesê dat so psigopaat gou weer kan toeslaan om sy bloedlus te bevredig. Psigopaat. Spier wat gesig, soos 'n spook. Wat is dit? Kyk sy oortjies. Waarom 'n stuk vel op haar rug uitsny? Iets vergeet, David. Psigopate pleeg moorde om in die kollig te kom. Jy ook al vel uitgesny. Daar het ek skiet. Ek asseblief vir iets teens. Haar tattoo is weg. Mijn meer loods.